Ek staan hier bij ons Case IH Spuitreed spreier reeks. Dit is self aangedrewe spuiter. Die voordeel van die spuiter is dat jy nie glad nie 'n trekker nodig het om 'n spuit water te trek nie. Alles is self-toedienend, self-bestuurbaar en jy gebruik die masjien. Jy klim in hom en jy gaan doen toediening op die land. Aan my linkerkant is die groter spuit, die 3230 noem ons hom. Aan my rechterkant is die SPX 250. Glo dit of nie, die een aan my rechterkant, die 250, lyk na die groter een, maar die groter een is egter aan my linkerkant. Die spuitjie aan my rechterkant is 'n 2500 liter masjien met 'n 27 meter balk. Die spuitjie aan my linkerkant is 'n 3078 liter masjien met 'n 30 meter balk. Die spuit aan my linkerkant het nozzle vir nozzle afskakeling elektronies. Die spuit aan my regterkant is heeltemal konvensioneel. Wat die twee spuite so uniek maak, is dat hulle konstant vierwieldryf is en dat hulle konstant traksiekontrole het. En wat die spuite uniek maak van Case IH is dat almal op dieselfde basis gebou is. So die spuit aan my linkerkant sal jy sien dat hy dieselfde wielafstand het, dieselfde basis as al twee die groter modelle in sy reeks. Alhoewel die grootste model 4500 liter tank het met 'n 36 meter balk. Die spuitjie aan die linkerkant is op precies dieselfde bou gebaseer, net kleiner met 'n wielsporing van 2.2 meter tot en met 3 meter.